Rivier hier aan my geestesoog en ek sien hoe die rivier se roete afkronkel na 'n waterval toe en hier so by die waterval is die rivier veronderstel om dan nou oor die rotse te val daar na onder toe maar ek sien in my geestesoog dat hierdie rivier bed is leeg, daar is nie water in nie en ek sien hoe droog is dit ek sien die klippe ek sien Ek weet nie of jy al gesien het, 'n droë rivierbed of 'n droë dam nie. Daar is soeke koeke, modder, wat al droog geword het, en dan krul hy so op, soos 'n ou skoensool. Julle ken dit mos nie. Ek sien dit so in my geest is hoe. En ewe skielik verander die prentjie, en ek kyk so bykie op in hierdie beeld, terwyl die liedjie speel, en ek kyk so op in die beeld, en ek sien, dat so bykie verder op in hierdie rivierbed, kom die water aan. Het jy dit al gesien? As het in die binnenland gereen het, en die water kom in hierdie rivier in, en hy spoel so af, en dan ewe skielik, so binnen 'n paar minute, binnen 'n half uur, is dit 'n geweldige groot rivier, en hier val die water weer, oor die waterval. En jy moet verstaan vanoggend, my broer en sister, dat wanneer die Here met my praat, dan sien ek prentjies, ek hoor nie 'n stem so seer, soos wat andere miskien al dit sal doen nie. Maar terwyl ek sit en luister na die liedjie, vraag ek vir die Here, Here, wat wil u vir my sê vanoggend, of vir ons sê, Of is daar een persoon wat het moet hoor vanmorgen? Nou ek het achtergekom, my broer en sister, dat God praat nie verniet nie. Wanneer God praat, is daar iemand wat moet hoor. En ons is nie in die bezigheid om enige iemand in die verleentheid te stel nie. So as hierdie woord vanoggend vir jou is, dan wil ek jy vat om met al twee jou hande. Want die Here sê vir my, om vir jou te sê, dit gaan nie droog bly, altyd nie. Die Here sê vir my, dat God stuur reën. Inteendeel, hy het klaar gestuur. Die Here sê vir my, dat voordat jy jou oog gaan uitvee, voordat daar verby gaan gaan, gaan jou omstandighede verander. Wat nou dor en leeg en droog is, sê die Here, gaan binne in 'n oomblikse tyd, gaan God dit verander. En ek sê, Here, hoekom? En die Here sê vir my, want ek ag my kinders getrou. En ek wil vanoggend vir jou sê, ek weet nie met wie praat ek vanoggend nie, maar weet jy wat, my broer en suster, kyk vir my my oë vanoggend. God sê, hy ag jou getrou. En God sê, hy sal jou getrouheid, sal hy beloon, deur vir jou te gee, strome van lewende water, en nie net die lewende water nie, maar ook dit wat jy nodig het. My broer en suster, ek is van oortuiging, dat baie keer het ons nie 'n geloofprobleem nie, ons het 'n ontvangprobleem. Die woord van die Here gaan uit, en dan ontvang ons dit nie. Ons hoor dit, maar ons vat dit nie vir ons nie. So kan ek vanoggend vir jou sê, as jy die ene is met wie ek praat vandag, Dan wil ek jou vraag vanoggend, wil jy nie sê, Here, ek vat dit. Here, ek ontvang dit. Want jy sien, my broer en suster, ek sien hoe jy op jou knieën staan, en ek sien hoe jy bid, en ek sien hoe jy God aanroep. Ek sien hoe jy nagte wakker lê. Ek sien hoe jy die Here aanroep. En die Here sê, dis tyd om dankie te begin sê. Die Here sê vir my, moenie meer beginne vra nie, my kind. Begin dankie te sê, want ek gee vir jou, die antwoord. So kan jy dit saam met my doen vanoggend? Here, dankie. Ons ontvang vanmôre, Vader. Here, ons sal seker nooit weet met wie ons praat en vir wie hierdie woord is nie. Maar Here, ek vereen, vat dit vir my, Vader. Want Here, bepaal dit ons ook in areas van ons lewe, 'n behoefte waar ons die voorsiening en die oorvloed van die Here wil sien in ons lewe werk. En ek vat dit vanmôre, Here, namens my broer en suster. Ek staan in die bres, Vader. Ons vat dit vanoggend tot eer van die lieflike naam. Ek wil bid vandag, Here, dat ons gouer as binnekort
En Here, ek wil het weer sê, ek wil het onderstreep, gouer as binnenkort, die resultaat en die getuienis sal sien van hierdie woord, wat vanochtend uitgegaan het, in die naam van Jesus. Amen, amen. Op Volksrus het ek groot geword, en die wat my ken sal weet, ons het daar groot geword, ek is daar gebore 3:00 die ochend, en dis hoekom ek daarvan hou om so vroeg in die ochend op te staan. 3:00 die ochend in Volksrus, en ek sal nooit vergeet nie, toe ons by die huis kom met my ma, my titi borrel by die hospitaal vergeet, en toe moes ek hom gaan haal het. 3:00 in die ochend. Ons het opgegroeid daar, en dit was een ou lekker dorp, die Here het goeie fondatie in ons gelê, ons weet wat het is om koud te kry, ons weet wat het is om warm te kry, en ons weet wat het is om verspoeld te word, so ou Volksrus, goeie ou Volksrus. Maar iewers op een stadium het my pa tot bekering gekom, en dit was een awesome story, en as julle iewers kon koffie drink, sal ek julle dit vertel hoor, van hoe my pa tot bekering gekom het, en uiteindelik het my pa se bekering, my pa se omdraai, my pa se voorbeeld, en miskien moet ek dalk net so in 'n hakkie sê, dat daar in 2 Timoteus 1 vers 3, sê ou Paulus hierdie woorde, hy sê, ek dank God wat ek van my voorouers af dien in 'n rein gewete, en ek wil amper vir ou Paulus sê, Paulus, maar jy Vatikaans man, jy jok, ek dank die Here wat ek van my voorouers, jy het nie eers gelewe toe jou voorouers gelewe het, en inteendeel, toe jou ligte aankom, toe het jy die Christene vervolg, so hoe kan jy sê, ek dank die Here wat ek van my voorouers af dien? En toe ek weer die skrif lees, toe sê die Here, kyk net so 'n bietjie, wat beteken die woordkie van? Die woordkie van in die Griekse tekst is die woordkie apu, en die woordkie apu beteken as gevolg van. My broers, sister, dit maak 'n groot verskil. Nou kan ek saam met Paulus stem, ek dank die Here wat ek as gevolg van my voorouers dien. Nou, ek wil die vraag vra vanoggend terwyl jy my in die oë kyk, en ek vra dit vir myself, my broers en suster, kan ek jou vra vanoggend, wat word jou kinders as gevolg van jou? Wat word jou kinders as gevolg van, wat word die mense wie jy beïnvloed en saam met wie jy werk as gevolg van jou? Ek dank die Here wat ek as gevolg van my voorouers, ek dank die Here wat ek as gevolg van my pa, wat iewers 'n draaipunt in sy lewe gemaak het en begin het om die Here te dien, dank ek die Here dat ek vandag die Here dien. Met ons daar in Volksrus groot geword het, was ons by die AGS kerk gewees, en ek sal nooit vergeet nie, ons het een hele klompie pastore gehad, in my tyd was eers ou pastoor James Sales gewees, ou pastoor James Sales, onder wie my pa tot bekering gekom het. Toe pastoor James Sales weg is, toe beroep hulle een pastoor met die naam van Eugen Hoy, en pastoor Eugen Hoy was toe in my tyd, toe is ek in Soestad 6, pastoor Eugen Hoy het my gedoop, het was in 1974, in Volksrus, in die gemeente daar. Daarna, nadat pastoor Eugen Hoy weg is, is daar een pastoor Dion Stander gewees. Nou, pastoor Dion Stander, my broer en sister, as jy so in sy oë kyk, dan sien jy vir Jesus raak. Hierdie man het so een mooi getuienis. Hy was in matriek gewees, toe was hy op die verhoog gaan staan en vir die matrikulante en die onderwysers gaan sê, wat gaan jy doen as jy klaar is met school? Maar Dion se probleem was gewees, hy het gehakel. En toe hy op die verhoog staan, toe hakel hy, en ach, ek gaan hom nie probeer namaak nie, maar toe hakel hy, en hy sê in sy hakeltaal, sê ek gaan pastoor word, en toe lag die hele saal vir hom. En toe stap hy uit en hy huil. Hy sê, Here, jy gaan my moet help. En hy sê, hy gaan kweekskool toe, en toe hy daar by Maranatha Park, dis waar die AGS ookies geswat het daar jare, toe hy by Maranatha Park afgestap kom, hy sê, hy sal het nooit vergeet nie, daar was so'n rivierbrug gewees, hy sê, en hy bid met sy ou tassie, loop hy na die universiteit toe, na die college toe waar hy gaan swat, loop hy met sy tassie, en toe hy so oor die rivierbrug gaan, sê, Here, raak my aan, hy sê, in 'n oomblikse tyd, raak die Here hom aan, en praat hy vlot, tot vandag toe, pastoor Dion Stander. Hoe groot is ons God, as ek en jy besluit om hierdie God vast te vat, te sê, Here, ek gaan aanhou, ek gaan nie ophou nie, ek gaan nie laat 'n gebrek of ietsie wat miskien dalk skeel, my stop en keer om u te dien in die volheid nie. En ek moet vir julle sê, ou Dion het 'n groot invloed op in ons lewe gehad. Maar daar was 'n oomie gewees, en ek weet nou nie, asseblief, moet nou nie vir my kyk, as julle nie wil nie, moet nie vir my kyk nie. Maar daai jare het die broers mekaar gesoen, groet, by die deur. Wie van julle onthou dit? Wie van julle onthou dit? Yes, dit dat julle ons, ou Boeta, ou Daan, vir ons as kinders, as jong manne, dit was 'n groot verleentheid, as daai oom jou in die straat raakloop, en hy sê, môre, mwa! En al die kinders wat saam met jou op skool is, kyk jou so snaaks aan.
Ek kom by die deur aangestap en dan staan oom Lukas. Dis die oom na wie ek praat. Een prachtige oom, kind van die Here, so sagte hart, so sagte gees, staan oom Lukas. Maar, ek gaan het nou nie vir julle sê nie, julle gaan vir die gemeente sê. Oom Lukas was ouer as die hoeveelheid tanden wat hy in sy mond gehad het. So, as hy jou gesoen het, het hy omtrent omhels. Dit was nou nogal een story, hoor. So, ons het altyd vir oom Lukas gedodge. Onthou jy André, waar is André? Ja, nee. En ek weet nie hoe kom het hy altyd vir André gekyk en omgesoen, jy weet. Ei, seker omdat André so lekker soen dalk, ja. Ach, ek spot nou maar net, oom Lukas was een prachtige oom geweest. Maar weet jy, wanneer ons bidure gehad het, en ach, hoe mis ek dit? Hoe mis ek die ou bidure van daai jare se tyd, waar die kinders van die Here saamgekom het op 'n woensdag aand, en op hulle knieën neergeval het en God aangeroep het, hoe hulle die Here aangeroep het daai jare. En dan val ons op ons knieën neer, en my pa is hier langs my, en oom Lukas is ook hier so, en dan kry elkeen een geleentheid om te bid. Pastoor Dion of een van die pastore lei dit, dan kry elkeen een geleentheid om te bid, en dan bid oom Lukas. En as oom Lukas bid, is het asof die Heilige Gees so, inkom in die kerk. Want oom Lukas was nie net, hy het nie net vir jou gesoen nie, maar hy het ook een mooi kind van die Here gewees. En dan bid oom Lukas hierdie woorde. En ek weet nie, julle wat nou miskien daar groot geword het in Pinkster sal weet. En die ou mense het hierdie gebed gebid. Hy het gesê, oom Lukas, hy het gesê, Here, en dan sal so heilige atmosfeer. Sê, Here, my tong is te kort om u lof te besing. En dan gaan hy sê, Here, die pen van die beste digter kan u grootheid nie beskryf nie. En weet julle wat, my broer, ek dink oom Lukas was reg. Ek dink hy was reg gewees. Ek dink regtig waar ons tonge is te kort om die lof van God te besing, vir wie en vir wat hy werd is. Ek dink die uitdaging en die probleem waarmee ons sit, dat ons probeer die grootheid van hierdie God, wie ek en jy dien, probeer ons uitredeneer en ons probeer het rediseer na een menslike vlak toe. Dis ook om ons baie keer sukkel om te aanvaar en te glo dat God almagtig is. Dat God alomteenwoordig is. Dat God alwetend is. Want ons wil God uitredeneer met ons menslike verstand. En by dit boelie ons onsself uit hierdie werklike grootheid van wie God is. God is alwetend. Het jy geweet, my broer en sister, daar is niks wat jy vir die Here kan wegsteek nie. Hy weet het. Het jy geweet, my broer en sister, nog voordat jy ietsie dink, dan weet hy wat jy gaan doen. Het jy geweet, dat voordat jy gebore is, het God geweet wat jou naam gaan wees. Het jy geweet, dat voordat jy gebore is, het God jou reeds beplan. Ek weet nie van jou nie, maar dit maak my nogal excited. En voordat jy gebore is, het God reeds vir jou 'n job gegee wat jy moet doen. En ek sê altyd, naast die feit dat ek tot bekering gekom het, en die Here Jesus in my hart ingenooi het, naast dit, die grootste ding wat ek moet doen is, ek moet uitvind waarvoor is ek hier. En die hartseer is, my broer en sister, dat baie van ons word oud en ons gaan dood, sonder dat ons ooit uitgevind het, waarvoor ons hier is. Hoekom die Here ons dan geroep het. En dis ietsie waar ons ander dag kan gesels. Maar hierdie groot God is alwetend, my broer en sister. Hy weet alles. En dan is dit die moeite werd vir jou en vir my, om na hom toe te gaan, wanneer ons iets wil weet. Want hy het al die antwoorde. Hy het al die antwoorde. Ek sê dit so baie keer vir mense, as hulle by ons kom kuier, dan sê ek, ek wil jou net sê, my boete, ek weet nie alles nie. En ek dink amper nie, ek is alleenig nie. Ek dink elkeen van ons wat hier sit, kan saam met my stem vanoggend, dat ons weet nie alles nie. Maar weet jy, ons ken hom wat alles weet. En omdat ons hom ken, wat alles weet, kan ons met mense praat en mense bedien. En kan ons mense help. Die ouke het nou eweskielik harder gegaan. Ons kan mense help. Ons kan mense bedien. Omdat ons die God, wat alles ken, ken. Hierdie God is almagtig. Daar is niks wat hy nie kan doen nie, my broer en suster. Daar is niks wat God nie kan doen nie. Nou kom ons sit 'n bietjie en dink aan jou en my behoefte. En dit wat ek en jy miskien al 'n probleem vind in die lewe. 'N struikelblok wat vir jou en vir my in die pad is. Vir ons is dit onmoontlik. En is dit nie die woorde wat God vir Dawid gesê daar in 1 Samuel, of is dit 2 Samuel 17 vers 47, wat vir die mens onmoontlik is, is vir God moontlik.
Hoekom? Omdat hy almagtig is, hierdie God, wie ek en jy dien. Hy is ook alomteenwoordig, my broer en suster. Ek en Rita was nou, so die voorreg gehad om laasweek in Christiana te wees, en ons het daar bedien, en ek het aanvankelijk het ek so'n bietjie opgesien na die rit so'n toe, want het was 500 kilometer so'n toe, en ek weet nie eers hoe kom ou daar nie, ons het uitgevind toe ons gery het. Maar weet jy dat daar toe ons bedien, toe vind ek, dat die Here is ook in Christiana, by die gemeente daar. Daar is hy ook gewees om lewens te verander, om mense aan te raak, om mense te indoktrineer en te help uit hulle probleem uit. Hoe groot is hierdie God, wie ek en jy dien? Ek en Rita was, baie jare terug was ons in Pater Noster, dis net daar so aan die kant, Lange Baan, denk ek, is die plek sy naam, nee, net so aan die kant Lange Baan, is daar een dorpie met die naam van Pater Noster, en as jy ooit so toe gaan koop vir jou hot cross buns, hulle maak die lekkerste hot cross buns in Pater Noster. Maar in Pater Noster, as jy nou so dier die dorpie rijd, dan kom jy achter daar so klein ou winkelkie, en die winkelkie sy naam is Oep Verkoop, is die winkelkie sy naam, Oep Verkoop. En as jy by Oep Verkoop instap, is daar sulke goed teen die muur, ou hout, wat hulle opgeskryf het, en ou staal, en goed wat hulle opgeskryf het. En toe ons die een dag daar instap, toe sien ek hier, teen die muur, hang hierdie groot so hout, aan sulke kettings, hang dit, en op hierdie hout staan daar geskrywe, my God is by die grootste groot verby. Is dit nie so mooi nie, my broer en sister? My God is by die grootste groot verby. Hoor bykie hierdie tekstvers, dit staan in Jesaja 55 vers 8 tot 9. Hy sê, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. En julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle wee en my gedagtes as julle gedagtes. Ek wil weer sê vanoggend, dat as ons God gaan probeer uitredeneer met ons menslike verstand, en hom wil reduceer na een mens toe, gaan ons sukkel om te glo en te verstaan, dat hy alomteenwoordig, almachtig en alwetend is. Want jy sien my broer en sister, die Bybel sê vir ons, en hy sê dit so duidelik daar in Johannes 4 vers 24, sê die Bybel vir ons, God is gees, en die wat hom wil aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. En ek dink ons hak baie keer vas, wanneer ons die Here wil aanbid, hier vanaf, en nie hier vanaf nie. Ons hak baie keer vas, wanneer ons die Here met ons verstand wil dien, en natuurlijk moet ons dit doen, maar die verstand kom nie eerste nie, die gees kom eerste. En die wat die Here wil aanroep, moet hom aanroep en hom aanbid, in gees en in waarheid. Johannes 14 vers 6, en ek wil net hier stop deur vir u te sê, dat ek is oortuig daarvan, dat ons lees baie keer die Bybel so bykies te vannag. Ons hak so bykie vast by skrifte wat ons oor en oor lees, en dit beteken vir ons op die lang run nie veel nie. Maar as ons so bykie stilstaan by hierdie tekstvers, en ons om so bykie uit mekaar uittrek, en net vir 'n oomblik stilstaan by hierdie woorde, en moet ek sê, is dit 'n holrig gereide tekstvers, wat ons baie hoor, en dit staan in Johannes 14 vers 6, en ek wonder of u dit saam met my kan sê, en Jesus sê, ek is die weg, en die waarheid, en die lewe, en niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie. My broers, dit kan ek vanoggend vir jou sê, daar is net een naam, en dit is die naam van Jesus, en wie elke knie sal buig, en elke tong sal bely, deur wie ons kan gaan na God toe. Hy sê, ek is die weg, ek is die waarheid, en ek is die lewe. Nou, soos ek gesê het, ons was laasweek in Christiana, en pastoor Dirk hulle sê, baie, baie groete, dit gaan goed daar in hulle gemeente, ek is baie opgewonde, ek en Rita, om daar te kon wees. Ons het die vrijdag aand so bykie net sosiaal met hulle gekeier, saam geëet met van die kerkraadslede, en die saterdagochtend het ek een manne ontbijt gehad, en Rita die vrouwe ontbijt gehad, en dit was goed gewees, was baie lekker, daar was een hele klompie mense van die AGS en van die NG Kerk, en by Rita se kant ook gewees, so dit was baie lekker, en toen nou saterdag aand het ons die kerkraad gelei, ons het daar vergadering gehad met hulle, en sondagochtend het ons bedien, en dit lyk goed daar, dit is rechtig mooi, Dirk werk hard, hy doen sy best, hy en Marinda, en dit gaan rechtig waar goed met hulle. Maar ek en Rita het die uitdaging gehad, want nie een van ons twee was al ooit in Christiana gewees nie. Ons het nog nooit in die richting gery nie, ons was nog nooit in Christiana nie. Ons het nie geweet wat se pad om te ry nie.
En dit is hoekom ons toe nou maar vir Google Maps gevra het om vir ons te help om die pad te ry. Maar Google Maps het letterlijk 3 routes voorgestel. Die een route wat hy voorgestel het is hier oor Vrede, en dan, ek weet ek nog nie, aan die Warden se kant toe, en dan Bethlehem se kant toe, en so om. Die ander route wat sy voorgestel het, was net hier so by Belfort, draai jy af, en dan rij jy Vereniging se kant toe. En die ander route wat ons toe nou uiteindelijk gevat het, is jy rij Heidelberg toe, en by Heidelberg gaan jy Meyerton, en dan gaan jy so om, gaan jy daar na hulle toe. So, in ons tyd wil ek vandag vir jou sê, dat dit gaan nie oor die route wat die GPS hier vir my voorgestel het nie. Dit gaan ook oor die toestand van die pad wat die GPS hier vir ons voorgestel het. Die GPS het vir my gesê dat ons met hierdie route ry na Christiana toe. Maar die GPS het nie vir my gesê wat is die toestand van die pad nie. So ons kon 'n keuse gehad het tussen 3 van hierdie routes. Ons kan enige een van die route gevat het, maar ek het nie geweet hoe lyk die pad nie. Enige een van hierdie 3 nie. En toe doen ek nou maar 'n ding. Toe bel ek vir Dirk en ek sê vir hom, Dirk, sê gou vir my, want jy het nou in die bykans 2 jaar wat jy in Christiana is, het jy nou baie keer op en af gery van Christiana af na jou pa toe en heen toe en so. Watter pad is die beste ene wat ek moet vat? En hy het toe vir my gesê, jy sien, wat ek wil sê vanoggend, my broer, my suster, is dat wanneer die Here kom en hy sê vir jou en vir my, dat ek is die weg, dan beteken dit, dat Jesus ken nie net die route nie, maar hy ken ook die toestand van die pad. Hy weet ook hoe die pad lyk. Hy ken nie net die route nie, maar hy ken ook die toestand van die pad wat ek en jy moet vat. En die Griekse woordjie vir hierdie woord weg is die woord, en ek gaan moeilik om uitspreek, so ek gaan nie eers probeer nie. Maar hierdie woord dui nie net op wie Jesus is nie. Dit dui ook daarop dat hy die pad reeds gestap het. Daar waar ek en jy moet loop, het hy reeds geloop. Want die boek van Hebreërs sê vir ons, dat hy is in alle opsigte, net soos ek en jy sy versoek, maar sonder sonde. So die pad wat ek en jy moet loop, ken die Here. Hy weet die pad wat ek en jy moet loop. Hy ken dit. Hy ken ook die toestand van die pad. Hy weet ook wat ek en jy moet vermy, en waar ons moet ry, en waar is die slaggate. Hy ken die pad wat ek en jy moet loop. En moet ek sê vandag, my broer en suster, dat ons paaie verskil van mekaar. Die pad wat ek moet loop en die pad wat jy moet loop is nie noodwendig dieselfde nie. Maar Jesus wat sê, ek is die weg, hy sê by implikasie, maar ek ken die pad wat jy moet loop. Ek was al daar. En inteendeel, dat die Here is reeds aan die einde, is hy reeds aan die begin. Hy ken die einde aan die begin, wat ek en jy moet stap, die pad wat ons moet loop. Toe Paulus uitroep daar in Filippense 3 vers 10, en hy sê, Here, dat ek U mag ken, dink ek, is dit dat hy vir homself gesê het en ook vir die Here gevra het, Here, help my dat ek sal weet watter pad om te loop. Want jy sien, my broer en suster, ek dink dat daar is 'n pad wat die duivel ook vir jou het. Daar is 'n afdraaipaadjie wat die duivel ook vir jou het. En die ongeluk kom wanneer ons die afdraaipaadjies vat wat die duivel vir ons voorstel, om dan weer terug te kom by die Here. Maar God in Christus Jesus, hy ken die pad, hy ken die roete, hy ken dit wat ek en jy moet stap. En wil ek vandag vir jou sê, dat wanneer Jesus kom en hy sê, ek is die weg, dan is dit, ken hy die route. Hy ken die toestand van die pad wat ek en jy moet loop. Maar, hierdie woordjie, en dit is 'n snaakse woord in die Griekse tekst, is die woord houdos, H-O-D-O-S. Ek hoop ek spreek hom reg uit. Maar dit beteken nie net dat hy die pad ken nie. Dit beteken ook dat hy weet watter gesindheid ek en jy, watter gedragskode ek en jy, op hierdie pad moet loop, en op hierdie pad moet openbaar. By implikasie, wanneer ek op hierdie pad is, wat hy vir my bestem het, dan is daar 'n sekere gesindheid wat ek moet openbaar. En hierdie gesindheid sê hy vir ons baie duidelik, dit moet 'n gesindheid wees wat soos Jesus se gesindheid is. En nie soos wat ek en jy altyd wil openbaar nie. En my broer en suster, is dit nie so nie, dat so baie keer moan en groan en raak ons ongelukkig en raak ons dikmond op hierdie pad wat die Here vir jou en vir my bestem het. Die Bybel sê vir ons daar in Efesiërs 5 vers 1, hy sê dat ons moet navolgers wees van God soos geliefde kinders. Wat bedoel, wat beteken, dat ek met die gesindheid van die Here moet ek in my eie lewe toepas op hierdie pad wat ek stap.
So die Here dui nie net vir ons die pad aan nie. Hy wys vir ons wat is die roete, maar hy sê ook vir ons die toestand van die pad. En dan sê hy ook vir ons, wanneer hy sê ek is die weg, dan sê hy ook, hier is die gesindheid wat jy en ek moet openbaar. En wat se gesindheid moet ons openbaar? En my broer en sister, daar is nie 'n beter skrif as Efesiërs 4 vers 23 tot 32 om vir ons hierdie pad te openbaar nie. En hoor wat sê hy. Vers 23 sê, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed. En dit beteken, my broer en sister, dat hier het ek wedergeboorte deelagtig geword, maar hier moet ek nou verander word. Ek moet nou anders beginne dink. En ek wens so dat ons as kinders van die Here kan by 'n punt uitkom waar ons sê, Here, help my om anders te dink oor sekere goed. Ons moet anders dink oor God. Ons moet anders dink oor die duivel. Ons moet anders dink oor sonde. Ons moet anders dink oor myself. Help my, Here, om anders te dink, want ek moet vernuwe word in die gees van my gemoed. En dan kom hy in vers 24 en hy sê, en julle met die nuwe mens moet bekleed wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. En miskien moet ons dalk iewers sê, Here, ons bekleed ons met die nuwe mens in ware geregtigheid en heiligheid. Vers 25, en hoor nou, raak het bietjie belangrik. Raak nou belangrik. Wat se gesindheid moet ek openbaar op hierdie pad wat ek en jy stap? In vers 25 sê hy, daarom lê die leuen af en spreek die waarheid. Daarom, lê die leuen af en spreek die waarheid. Elkeen met sy naaste, want ons is mekaar se lede. Vers 26 sê, word toornig, maar moenie sondig nie. Laat nie toe dat die son oor julle toorn ondergaan nie. So my broer en sister, julle ons wat getroud is, asseblief moenie kwaad gaan slaap vir mekaar nie. Dit mag beteken dat julle 'n paar aande nie gaan slaap nie. Maar moenie gaan slaap met kwaad nie. Sorteer dit uit. Kry dit reg. Hy sê in die volgende versie, sê in vers 27, want as ek dit nie doen nie, dan gee ek aan die duivel plek. En my broer sê, ek dink nie ons wil op hierdie pad dat ons stap vir die duivel plek gee nie. As ek nie hierdie goed doen nie, as ek lieg, en ek praat nie die waarheid nie, en ek word kwaad, en ek is humeurig, en ek is agressief, en ek laat toe dat die son onder my toren ondergaan, dan wat doen ek? Ek gee vir die duivel plek. Op hierdie pad wat ek moet stap. En nou kom die Here, hy sê vir jou, hey, jy moet oppas, hier is 'n paar slaggate, want die slaggate is, jy gaan versoek word om iewers te lieg. Jy gaan versoek word om iewers jou te strip. Jy gaan versoek word om jou iewers te wip. Jy gaan versoek word om iewers toornig te word en kwaad te word. Maar hey, julle ouens, moenie plek maak vir dit op hierdie pad nie. So hierdie, op hierdie pad wat ek stap, ek is die weg, sê Jesus, en op hierdie pad wat jy moet stap, wat het Jesus gedoen toe hy aan die kruis van Golgotha hang? Die pad wat God vir hom uitgebuitel het. Hy het hom uit nie kwaad geword nie. Hy het net gesê, Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hoor wat sê hierdie ene manne en dames, vers 29, op hierdie pad, Jesus sê vir my en vir jou, ek gaan op hierdie pad, gaan ek jou wys hoe jy moet optree, wat se gesindheid jy moet hê. Vers 29 sê, en nou wil ek julle my in die oë kyk, laat geen vuil woord uit jou mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. Laat geen vuil woord, my broer en suster, ek dink dit spreek baie. Dit sê baie. Want ek hoor maar, wanneer ons kwaad raak, dan praat ons mos nou nie meer so mooi Afrikaans nie. Wanneer ons kwaad word, dan swets ons mos maar 'n bietjie partykeer. En die Here kom en hy sê, nee, ek gaan vir jou die pad wys, maar ek gaan ook vir jou sê, waar is die slaggate in hierdie pad? En die slaggate in hierdie pad is dat die vyand wil jou versoek om partykeer kragwoorde te gebruik. En ons noem dit om ons om vloekwoorde te gebruik. En hier kom Paulus en hy sê, laat geen vuil woord uit jou mond uitgaan op hierdie pad nie, want doen ek dit, dan maak ek net so lekker groot deur oop vir die duivel. En dan sê hy in vers 30, hy sê, bedroef nie die Heilige Gees van God deur wie jy verseël is nie. En dan, my broer en suster, hoor hierdie ene, vers 31, op hierdie pad, wat Jesus sê, ek is die weg, sê alle bitterheid. Kan ek net so 'n bietjie stop, my broer en suster? Het jy geweet dat die woordjie bitterheid sê Hebreërs, as jy en ek bitterheid in ons harte toelaat, sê die boek van Hebreërs, veragter ons in die genade van die Here. Hy sê, maar daar moet geen wortel van bitterheid by jou opskiet nie. En dis hoekom, my ou sussie sê altyd vir my, Gerard, moenie dat dit hier vanaf hiernatoe kom nie. Sort hom hier uit. Want as hy hiernatoe kom, gaan hy 'n wortel in jou hart vorm van bitterheid. En bitterheid maak dat ek veragter word in die genade van die Here. Op hierdie pad. En ons is kinders van die Here.
En die Here kom en hy sê vir jou, hey, oppas, hier is een slaggat. Ek is nie net, ek wys net vir jou die pad nie, ek ken nie net die pad nie, maar ek wys vir jou waar is die slaggate. Ek wys vir jou. En wat wys die Here vir ons? Moenie bitter word nie. Sort hom uit. Moenie onvergewensgesindheid in jou hart toelaat nie. Sort hom uit. En my ondervinding in die lewe is, my broer en sister, as ons bitterheid en onvergewensgesindheid in ons harte toelaat, dan is het asof die duivel achter op die sitplek van my kar sit. En wanneer hy op die achter sitplek sit, moet nie vir my sê dat hy gaan stil sit nie. Hy trek die hele tyd die handbriek op. En as hy die handbriek optrek, dan kom ons nie so vinnig waar ons moet wees, volgens Godse orde en sy plan vir ons lewe nie. Wanneer die Here Jesus kom en hy sê, ek is die weg, dan beteken dat hy ken die route, maar hy weet ook, die toestand van die pad. Die Bijbel sê vir ons daar in Psalm 32 vers 8, hy sê, ek wil jou onderrig, en ek wil jou leer, aangaande die weg, wat jy moet gaan. En dan kom hy en hy sê, my oog sal op jou wees. En hier is een verskrikkelijke belangrike skrif, my broer en sister, op hierdie pad, wat ek en jy stap, wat God in Jesus sê, dat hy is die weg. Wat moet ons doen? Ons moet sê, Here, kom onderrig my, kom leer my, dat ek weet wat pad, en wat weg om te gaan. En dan, ek gaan u raad vat, en die laaste gedeelte van hierdie skrifie sê, my oog sal op jou wees, en die implikasie daar is, dis nie asof die Here ons gaan dophou, om te sien waar ons verkeerd is, en om ons te slaan, nee, die implikasie daar is, wanneer die Here sê, my oog sal op jou wees, bedoel hy, kom kyk deur my oë na jou pad. Kom kyk deur my oë na jou pad. En ach, my broers, ek wens so baie keer dat ons wil Godse bril opsit. Wanneer ons op hierdie pad stap, wat die Here vir ons bepaal het. Dat ons Godse bril sal opsit. Want so baie keer, en ek raak so hartseer as ek daaraan denk, dat so baie keer gee die Here vir ons geskenke, maar ons hou nie van die omhulsel, ons hou nie van die geskenkpapier waarin hierdie pakkie kom nie. En die geskenkpapier waarin hierdie geskenk toegevou is, en aan my en jou toekom, moet ons hierdie geskenkpapier afhaal, om te kom by die geskenk. En om dit af te haal, dit mag miskien al beteken, dat iewers gaan jy, kan ek het waag om het te sê, en ek teleerstelling deurgaan. Iewers gaan jy dalk, en kyk my nou fyn in die oë vandag, iewers gaan jy dalk verwerp word. Iewers gaan jy dalk, en het ek gesê, teleergestel word. Iewers gaan jy dan een slag gaat slaan en een verwachting en dit nie uitkom nie. En nou sê die Here, maar kyk deur my oë. Kyk deur my oë na hierdie omstandighede. En my broer en suster, ek het agtergekom dat as ek deur Godse oë kyk, dan sien ek die waarheid raak en nie die realiteit nie. Dan sien ek die waarheid raak wat hy vir my het. Johannes 14 vers 6 gaan ook aan en hy sê, ek is die weg, maar ek is ook die waarheid. En hier is een beginsel om te onthou, my broer en suster, wat ek agtergekom het. En die beginsel is juist dit. Hy sê, waarheid word nie uitgeredeneer nie. Waarheid word geopenbaar. En ek dink, hier is een baie belangrike punt. Want jy sien, waarheid is nie iets nie. Waarheid is iemand. Paulus kom in hierdie verband, en het ons net door het gesê, in Filippense 3 vers 10, sê dat ek iemand ken, betekende of bedoelende, Here openbaar aan my, die aspekte van die waarheid en van die grootheid. En as ons maar net elke dag kan gaan sit en sê, Here, ek skakel in by u leerskool vanoggend, openbaar aan my vandag die waarheid rondom wie u is en wat u is, sodat ek u nie tot op menslike vlak sal reduceer en u probeer uitredeneer met my menslike denke en my menslike, dit wat ek weet nie. In Matteus 22 kom die fariseers na Jesus Christus toe en hulle wil hom verstrik met baie vrae. En die fariseers wou nie sy leer aanvaar nie, dit weet ons. Die fariseers en die sadiseers is uiteindelik die ouens wat vir Jesus gekruisig het. En die rede hoekom hulle hom gekruisig het, is maar eintlik erg, want hulle het die weg geken. Hulle het geweet dat Jesus gee die weg, en hulle het dit geweet. Want hulle is opgevoed en opgelei in die skrifte. Hulle het die skrif geken, beter as wat ek en jy omken. Maar het ek achtergekom, dat dit is gewoonlik hulle, wat so hyperkritisch en hyperwetties kan raak. Omdat hulle die skrifte geken het, maar nie die God van die skrifte nie. Die God is nooit aan hulle geopenbaar nie. Maar toch kom hulle en hulle sê in vers 16, hulle sê, Meester, ons weet dat u waarachtig is en dat u die weg van God in waarheid leer. Die fariseer, hulle sê dit. En die woordjie waarheid kom 99 keer in die Nuwe Testament voor. 99 keer gaan jy hierdie woordjie leer.
En elke keer als je hierdie woordje leest, is die subjectieve betekenis van hierdie woord is sonder voorgee en sonder compromis. En wanneer die Heere Jesus kom en hy sê, ek is die weg en ek is die waarheid, dan moet ons maar weet vanochtend dat my broer en sister, hy gaan nie voorgee nie. Hy gaan nie een compromis aangaan nie. Hy gaan vir my en vir jou sê wat ons moet hoor en nie wat ons wil hoor nie. En dit is die probleem geweest met die fariseers. Hulle wou gestreel geweest het in hulle ore. En dit was ook die rede tot hulle aanstoot, omdat Jesus hulle nie meer gestreel het in hulle ore nie, maar vir hulle die waarheid vertel het, soos wat hulle moes hoor. En toe gebeur die verachting, en toe gebeur die aanstoot. Ouens, weet jy dat God is lief vir jou, net soos wat jy is. Maar God gaan jou nie los, waar jy is nie. Hy is te lief vir jou, om jou te los, waar jy is. Soms gaan het gebeur, dat hy jou op hierdie pad wat jy en ek stap, dat hy jou uit die vuur uit gaan ruk. En ek kyk so baie na die Israeliete, en ek sien hoe die Israeliete, hoe God toegelaat het, dat hulle omstandighede verander, hoe God toegelaat het, dat hulle in ballingskap en weggevoer is, hoe God toegelaat het, dat calamity hulle deel geword het, zodat hy hulle kon nader kry aan hom. En soms gaan het gebeur, dat die Heere jou hart gaan aanspreek, en een waarvan ons nie hou nie, is soms gaan die Heere vir jou en vir my sê nee, want God weet precies wat ek en jy in ons tas moet hê, zodat ons hierdie pad wat hy vir ons bepaal, kan stap, sonder dat ons te veel bagasie in ons tasie het. Johannes 14 vers 6 kom en hy sê, ek is die weg, ek is die waarheid, en dan maak hy klaar, hy sê, ek is die lewe. So die woordkie weg beteken dat die Heere ken die pad, hy ken die route, hy ken die toestand van die pad, hy weet hoe dit lyk, en hy kom en hy waarsku vir jou en vir my, as ons maar net gehoor wil gee aan hierdie woord, hierdie groot God wie ek en jy dien. Die woordkie waarheid is dat die Heere gaan vir jou en vir my sê wat ons moet hoor, en nie wat ons wil hoor nie. En dan kom hy en hy sê, ek is ook die lewe. En in die Griekse taal, jy is reg, is die Griekse woordkie vir die woord lewe hier, is die woordkie zoe, wat beteken godsoortige lewe. En as jy die woordkie so bykie oopbreek, en moet my nou asjeblief nie verkeerd verstaan nie, maar as jy die woordkie so bykie oopbreek, dan sal jy sien, hierdie woordkie beteken letterlik to be possessed, om besete te wees, maar nie dier die demoniese kracht nie, maar besete te wees dier die God wie ek en jy dien. Beset te word in elke area van ons leven, om dier Jesus beset te word. Dit impliseer ook, dat ek onder die invloed kom van die Heere. Ach, my broer en sister, ek wens so, dat meer van ons kinders van die Heere wil onder sy invloed kom. Maar daar is so baie andere invloede waar onder ons is, wat ons wil stuur in die richting in. En net soos wat die mens onder die invloed van drank is, so is die bedoeling hier so, wanneer hy sê, ek is die lewe, wil die Heere, hy moet invloed in jou leven hee. Jy moet onder sy invloed kom. En dit beteken, vir my en vir jou, dat my hart behoort aan Jesus. My hart behoort aan die Heere. Daar is een mooi tekstvers in 1 Korintiërs 2 vers 16. En Paulus kom en hy praat, hy sê, want wie het die sin van die Heere geken, dat hy hom sou kan onderrig? En dan kom hy sê, maar ons het die sin van Christus. Die Engelse vertaling sê, we have the mind of Christ. Bedoelende, wat hy weet, die Heere het my so beïnvloed, dat my gedagtes is Godse gedagtes. My wandel is Godse wandel. My praat is Godse praat. Want hy is my lewe, en gaan ek godsoortig lewe. Ek maak klaar met die laaste gedeeltekie, in 2 Kronieke 16 vers 9, het die Bybel vir ons geleer, en het ons het gesien en rukkie terug. Die oë van die Heere deurloop die aarde, om te soek en te vind, die wie sy hart onverdeeld op hom gerig is. So my broer en sister, die oë van die Heere deurloop die aarde, om te sien, gaan ek en jy sy raad vat? Gaan ons sy raad vat aangaande die weg wat ons moet gaan? Gaan ons sy raad vat deur te hoor wat die gesindheid ons moet openbaar wanneer dinge met ons gebeur? Gaan ons sy raad vat wanneer hy kom en hy sê, maar ek is die waarheid, ek gaan vir jou sê wat jy moet hoor en nie wat jy wil hoor nie. Gaan ons sy raad vat. En dan in die laaste plek, ek is ook die lewe. Godsoortig wil die Heere in jou en in my lewe inspreek. Hierdie groot God wat ons dien, ek verstaan wat oom Lukas bedoel het,
Ek verstaan toe hy gesê, Here, my tong is te kort. My tong is te kort om u lof te besing. En in die tweede plek, Here, die pen van die beste skrywer sal nooit die grootheid kan openbaar nie. So my broer en suster, terwyl jy hier sit vanoggend, wil ek vir jou vra, hoe staan die saak met jou? Het jy jou weg aan die Here oorgelaat? Het jy jou weg, sy weg gemaak? Het jy die waarheid waarvan hy hier praat, het jy dit joune gemaak? En hierdie lewe waarvan hy praat, het jy dit joune gemaak? Want as ek en jy suksesvol wil wees in hierdie lewe, wil ek jou aanraai vanmôre. Wil jy nie maar net weer by 'n punt in jou lewe kom waar jy sê, Here, ek wil oorgee aan U. Here, ek wil my hele lewe, my hele wese aan U oorgee. Ek vra myself baie keer die vraag af, hoekom is dit so, dat party mense se pad so loop? Hoekom is dit so, dat party mense se pad so loop? Is dit nie miskien dalk, dat ons halfhartig die Here dien nie? Is dit nie miskien dalk, dat wanneer hy ons geantwoord het, ons hom vergeet, en hom los nie? In plaas van om te sê, Here, U is my weg, U is my waarheid, U is my lewe. So ek wil vanoggend vir jou vra, en miskien het jy dit al gedoen, miskien het jy al jou hart en jou siel en jou hele wese vir die Here gegee, dan kan ek jou vra vanmôre, as jy wil sê, Here, ek wil net weer kom en my hart vir U gee, ek wil so 'n bietjie aan die brand raak vir U. Here, ek wil so 'n bietjie, wanneer ek praat, moet dit God se woorde wees wat uit my mond uitspoel. Dit moet nie maar net sommer wees nie. Dan wil ek jou vra vanoggend, en ek gaan jou nie vorentoe roep nie, al wat ek gaan vra is, wil jy nie saam met my staan nie? Wat ek bedoel, as jy jou lewe wil rededicate vanoggend, voor God, dan vra ek staan saam met my asseblief. Here, U is ons weg, U is die waarheid, en U is ook die lewe. En Here, ek wil vanoggend, wil ek namens elke broer en elke suster wat vanoggend hier staan en na my geluister het, Here, wil ons opnuut weer kom en sê, Here, ons aanvaar U as ons weg. Want Here, U ken die pad. Here, U ken die slaggate. Here, U weet wat ek moet doen en hoe ek het moet doen. En ek wil myself aan U onderwerp, Here, in elke area. Here, U is ook die waarheid. En Vader, wil ek het vanmôre sê, ek gaan aanvaar wanneer U vir my sê wat ek moet hoor en nie wat ek wil hoor nie. Here, ek gaan dit aanvaar wanneer U my vermaan. Here, want U sê tigtig die een wat jy liefhet. Ek sal dit aanvaar, Here. Want Here, U is nie 'n soetsappige God nie. U is 'n God van waarheid. Here, U is 'n liefdevolle God, maar U is ook 'n verterende vuur. En Here, U weet dat as ek besluit te maak wat nie in U wil is nie, waarna toe dit my gaan lei. En daarom wil ek vanmôre sê, Here, help ons, dat ons in die waarheid sal bly. En Vader, kan ek my verstout om te sê vanmôre, dat as ons nie hoor, wanneer U die waarheid tot ons spreek nie, Here, kom skreeu vir ons, Vader, dat ons sal hoor wat U sê, dat ons nie in die slaggate beland, en die wiele afkom nie, Here, en ons tot stilstand kom nie. Help ons, Here, waar ons seer gekry het, help ons, Vader, dat ons die waarheid sal hoor rondom dit. En sal opstaan en ons koppe oplig. En U dien in gees en in waarheid. Maar Here, ook as U ons lewe, U is ook ons Godsoortige lewe, Here. En dank ons U dat ons vanmôre kan inskakel by die volheid van hierdie groot God wat oom Lukas van gepraat het. Bid dit vanmôre in die naam van Jesus. Vader, ek vra vanoggend vir elke persoon wat in hierdie gehoor sit, vra ek in hierdie dag, Here, dat U 'n vlam en 'n vuur sal aansteek hier in ons harte. Here, dat ons aan die brand sal wees vir U, en dat U verheerlik mag word daardeur, is my gebed in Jesus se naam. Amen, amen. Baie dankie, kom maar, jy sit lekker neem.